Goeiemôre. Ek lees onlangs waar hulle sê hoe om 'n oorlewingsstryd te voer of hoe om die vakansie te oorleef of hoe om moeilike finansiële tye te oorleef. En ek vind gereeld hierdie woord oorleef. En dan my baie keer dink dat hoeveel keer vind jy jouself op 'n plek waar jy eerder oorleef as leef? En ek dink die Here het vir ons elkeen 'n lewe gegee en Jesus het self gekom om te sê ek gee vir julle lewe en lewe in oorvloed. En ons word baie keer vasgevang in 'n oorlewingsstryd waar ons nie meer voluit lewe nie, want voluit lewe beteken daar's intentionele aksies, intentionele optrede, intentionele gedagtes. En ek wil jou uitnooi in hierdie nuwe jaar, mag jy nie net 'n oorlewingsstryd voer nie, nie net oorleef nie, maar werklik lewe. Die beste maak van elke situasie wat jy het, die geleenthede wat oor jou pad kom, gryp hulle aan met al twee arms, dat jy aan die einde van die nuwe jaar kan sê, ek het werklik gelewe.